Well, ladies and gents, welkom by die Failback Show. Ons is geëerd om episode 4 vandag te skiet. Soos julle weet, ons praat wat ons wil hierso as iemand vloek of wat ook al. Dit word nou nie uitgeëdit of enigiets soos dit nie. Ons is hierso vanmiddag, ek is geëerd om saam met 'n local business owner hierso te wees. Hy sal ons self voorstel. Welkom, Pente. Dankie vir die opportunity om te sit en gesels met bro. Ladies and gentlemen, my naam is Elvis Pente-Boom, jong entrepreneur van Daniel Scale. That's all. Dis al. That's all. Wat se naam? So hy het 'n besigheid. Ek weet nie is dit sy enigste besigheid nie, maar hy het 'n besigheid is 'n printing company waar hy vir ons local mense klere verskaf, klere print, customizations, maybe vir partytjies, dalk as jy 'n corporate funksie het of jy weet mos die myne gee elke jaar gee hulle klere uit soos branded klere of wat ook al. Dan kan jy dit by hom doen. Hy gaan ook sommer vir julle verduidelik wat se soort printing hy doen en al sulke goed, maar ons sal bietjie later, ons sal sommer later by dit kom. So kan jy ons bietjie meer vertel van jou company dalk en wat jy doen, net 'n lekker overview dat die mense mees ons main topic gaan maar wees oor die printing industrie. Ja. Ja, so Ford Copy Print is 'n apparel decorating besigheid. Ek het so bietjie 2020 vir die hele jaar 2020 bietjie navorsing gedoen en stuff soos daai bietjie die apparel decorating industrie bietjie lekker deur gegaan van die kemos was stil gewees gedurende daai tyd. Ons was onder lockdown, so mense bietjie tyd gehad om jou werkies te doen. So toe sien ek daar's 'n geleentheid, daar's 'n space vir apparel decorating waar jy kan kry most print shops. Hulle generalize 'n bietjie. Sê hulle doen dit, doen dit. Toe dink ek, okay, cool. Hier's 'n geleentheid om te specialize in iets. En ook as 'n passie van my van skool af, ek het altyd met klere gebeskryf en gebetattoo en stuff soos hy. So toe check ek kom begin ek either iets wat ek weet ek kan definitief mens passionate gaan wees in. As dinge tough word, ek sal nog steeds kan last en nog steeds groei. So that's why ek die apparel decorating industry gekies en ek het vanaf 2020 Desember maand was my eerste jaar in operation. En ek het gegroei van destyds af. So specialize net in apparel decorating, print op klere. So wanneer ek sê apparel decorating is basically die umbrella van verskillende printmetodes op klere. So bordierwerk, sublimation. Wat doen jy als? Bordierwerk, sublimation, vinyl prints, direct to film prints, soos hierdie printmetode. Daar's ander prints soos dark transfers, light transfers, daai tipe dingetjies. So is 'n lekker reeks verskillende dingetjies wat ek doen. Okay. Maar dit val alles onder apparel decorating. Ja, soos caps, hoodies, koppies, al sulke goed. Al daai goeders, alles wat dit doen onder die apparel decorating space, daar is waar ek land. Nou, kan jy nog onthou wat was jou eerste order? My eerste order. Ja, kan onthou daar was 'n dame gewees wat by 'n winkel gewerk het, 'n meubelwinkel gewerk vir een van die foreign ouens. So Skeens oorkant Daniel Scale Meubels. Okay, Hy was die eerste order gehad wat ek gehad het. Hy was die heel eerste order. Toe wat moes jy doen? Toe moes ek dink dit was 'n couple thing. Sy en haar partner. Wow, 'n couple t-shirt type vibe gedoen. Hy was die eerste wat ek gedoen het. Hy is die heel eerste order. En dit was quite exciting geweest om jou eerste ding te doen. Die eerste order te kry en te vlieg. Dis eintlik goed jy bring dit op, né? Ek wil nou, dit is ook nog as een van die vrae wat ek al gehad het. Het jy al een keer, want jy ken meeste printings wat jy al doen, is couple printings. Het jy al een keer, dan kom hulle in vir 'n couple idee wat dan kyk jy die couple, hulle gaan dit nie maak nie. Want ek sien dan baie keer, dat loop twee oumas by die straat af, ek het hulle eikers, twee oumas loop by die straat, loop die een met die king en die ander met die queen, so dis 'n verhouding wat nie gewerk het nie. So, het jy al 'n couple gesien, dan sien jy die en hy gaan dit nie maak nie. Ek het nog nie die situation gehad nie, maar ek het al een keer, het ek vir 'n couple's t-shirt geprint. So normally wat jy doen is, jy vat nou pics van jou werk en jy post het op social media, so dat vir bemarking en promotional stuff. Het die ding nou sorry, ek het gedink, dit geklink, Het dinge sê. Klink, so. Okay, so as is right, ons kan net kan praat, sorry. So doen ek dit vir die ou, post ek dit op social media, ek het my sy toestemming gegee, nee, jy kan post. Later kom jy ook terug, hey my broer het gedog, jy gaan die ding eerst 'n maand daarna die tyd post. Hoe kan jy wil so maak my broer? Die ander ene het gesien, nou is ek nou nie moeilik.
So toe die ou 2. My broer, die ou was in 'n ander entanglement, dis al wat ek kan sê, is hy van, toe sê ek, Easter, ek het net my werk gepromote, dis al wat ek gedoen het. En toe die ou, ek weet nie, die ou was kwaad vir my vir 'n ruk, toe sê ek, maar mos nie my ocean, jy het my die toestemming gegee, toe sê ek aan hy het nie gesê, hy's in entanglement. Uit 'n ander situation nie so, hy was nou een van die goedjies, ek follow nie so heavy op, die stukkies nie, but ja. Nou, so julle hoor, ne, as julle entanglement het, moenie die man blame as jou goede nou op die lappe kom en wat. Dalk as jy nou 2 queens het, maak dan 2 queen jerseys, man. Ja, nee. So, dis dalk 'n special dat jy kan hardloop. Ja. Behalwe nou vir couple oukies, jy kan die option gee om 2 kings of 2 queens te hê. 2 queens, as jy weet jy het ander situations. Ja. Dan kan die man jou dalk 'n discount gee op jou tweede queen, jy sien. Ja, nee, definitief. Jy vra mos die business is business. Business is business, my bro. En dan, wat ek jou wil vra is, wat is die moeilikste customers, man of vrou? Want daar is altyd, ek ken, daar is altyd. Ek dink, by my, across the board, is die man of vrou nie, is maar net, die moeilikste customer is die customer wat, hy is baie haastig. Dat is die moeilikste customer, ek soek het nou. Dat is actually die ding wat ek nou vir die afgelopen 5 jaar probeer, hoe sê mens explain, en ek probeer die customers so klein 'n bietjie educate wanneer dit kom om klere te print, is nie 'n nou dingie, because nou dan kom jy na my toe, jy het 'n design nie, of nou dan kom jy met 'n logo kort so 'n bietjie touch up, ek moet 'n bietjie werk aan dit, en as ook ander customers wat ek ook moet serve, so ek moet alles so standardize en in 'n procedure sit om almal te accommodate, en dan, dat is basically my grootste issue wat ek het, is dat customers soek goeders gauw. Goed baie vinnig is amper hy soos hoe sê mense fast food type ding. Dis die ouens wat 2 dae voor Valentynsdag gaan kom hy agter het nou nie 'n gift gehad nie. As sien nou die idee op Pinterest, dan wil hom op jou kom afvors. Net soos daai, dan moet jy nou dinge se, dan moet jy nou besig om te dinge se. Ja, jy kan gaan, ons is hierso by sy shop. Okay. Praat met my, jy kan jou die man net 'n customer gaan flat. Die jackets. Ek het vir juffrou gesê, ek wag net dat hulle kom, ek moes hulle maar terugstuur dat hulle die padding gaan insit. So hulle gaan stuur, ek het al sê, gaan seker uit maandag kry die laatste. Ek het daar gesê. Hoe is dit? Okay. As reg. Askies vir daai en my bro. Nee, ons is by die winkel. Dit is hoekom, as ek ook gesê het wat die podcast so uniek maak. Dis nie net sit en ons rehearse goede en wat, ons praat hier soos dinge gaan, ons is by die shop, as jy customer het, daarom julle sien die man se besigheid gaan vooruit hier, so, dit is nie net 'n front show, die man verkoop die drugs hier agter, en dan print die man goeders, jy sien, dis 'n regte printing shop. So dan wil die ouens ons nou voor die tyd, dan wil hulle nou 2 dae voor die tyd, hulle het nou vergeet om, of ook as 'n rose is uitverkoop, nou wil hulle ding kom print. Is maar altyd right thing, my bro, is maar altyd right thing. Maar omdat ek mos nou maar verskillende printmetodes doen, jy kom kry, daar sommige printmetodes wat vinniger is as die anders. Yes. So jy gaan kom kry, sê bijvoorbeeld jy kom en jy sê jy wil net jou naam voorop print, net 'n gewone vinyl print en stuff soos daai. So daai kan ek in 'n dag se tyd vir jou, dan sê ek kom kry dit môre. Maar ook nodig jy iets detailed, jy moet vir jou design en allerlei goeders, colors, allerlei tipe stuff, so as daar waar ek my nou sê, okay, cool, 4 tot 5 dae, 6 tot 7 dae, depending op wat jy nodig het. Maar dat is altyd die issue, die time thing. Of dalk jy het al 'n groot project wat hang, en nou kom iemand, hy soek nou vinnige ding, maar daai man se project kom al lank aan, maar dit vat tyd. Ja. En die ander ding is ook, want by my quality is, ek operate heavy op vinnige orders. Ek hou van om 'n goeie job vir jou te doen, so ek gaan jou liewer sê, kom oor 'n paar dae terug, kom ons refine ons die logo, kom ons maak ons seker die logo so right, kom ons maak ons seker dit en dit is, because quality vir my, ek wil hê jy moet t-shirt ten minste vir 3 jaar dra of 2 jaar dra. In die print game sê hulle 8 maande, na die 8 months, I mean, as jou t-shirt begin fade en stuff soos dat, maar jy ken as jy ook jy t-shirt 3-4 keer aangetrek en waar jy nie weer oor die top. Nee, maar jy ken party manne, hoekom hulle so sê, jy ken party manne, hulle wil hy skieper, elke dag by die skit, elke weekend hy wil hom aantrek. As 'n ander boere wat gesê het, nee, pent, hulle maak hom 'n perd. Hy wil hom elke dag ry. Maar soos Austin gesê het op by podcast, as jy reiskieper elke dag aantrek, né?
dan weet jy, die skieper is nie geleen nie, is jou skieper. So dan weet die mense, dis die man se, al is dit al drauk hy krokodil tot hy dood is, hy kos, al val ook om, dis sy t-shirt, hy is nie geleen nie. Shout out to Austin, hè. Die man het reeds gesê, hy het jou episode gesien. Dis hoekom hy ingestem het. So jy het nie verniet ding gemaak nie. Nou wat ek ook sê, soos ek voorheen, paar jaar terug, hoe lang is dit? Seker 3 jaar terug, né? Toe wil ek ook my eie, ek het my eie brand gemaak, Cotton Cartel, en toe print ek my eie goeders op, né? Want toe is nog in lijmeikers en wat. En toe het ek ook so op die site, het ek, vir my ouens nou, want Romario hulle en so, hulle is ouens van Spin en Show and Shine en wat. So had ek altyd vir hulle cruise, het ek nou klere maar gemaak en wat. En toe, toe retrenchment kom, toe vat ek pakket, toe druk ek, toe verkoop ek sommer al my goed, want ek het nie nog tyd om het saam te, dit is nou net 'n project geweest wat ek mos nou graag wil gedoen het. En wat ek ook kan sê, veral vinyl is 'n detail ding, my maat, om daai stukkies uit te trek met die tweezer, dit vat tyd. My bro, dit vat tyd. Heavy. Of dan daai ding nou nie reg gesny nie. Jy het nou nie die depth reg ingesit nie, dan haak hy puntjie nou, dan moet jy daai stukkies kom. My bro, tell me about it. Dit vat lank, dis hoekom ek weet. That's why I say, because I find the mensen that like, the mensen passionate for it. Because as rare waar is labor intensive, en ek dink TikTok spoil alles, because die mense sien net die ou met die heat press, bom press die dingetjie daar so, en dan dink jy is klaar, maar hulle weet nie, daar's 'n klomp werk wat voor hier, daar is die laaste 30 sekondes wat hulle wys op TikTok, maar hulle wys nie die hele gedeelte wat moet plaasvind. Soos, wat is hy ding wat is dit amper seker CapCut. Wat is hy ding, wat jy die DTF, daai, dis 'n program wat ek gebruik het, wat jy die, dan wat op die DTF cutter mos nou werk en wat. Dan moet jy, as hy ding baie detail het, dan moet jy daai ding eintlik so gaan edit, dat hy mos alles optel, want jy dink nou, jy die ding perfect in. As jy daai ding kom trek na stencil toe, dan sien jy, as die heavy. Wat vir John Cena print, maar dan lyk het soos Brock Lesnar. Lyk het soos iemand heel anders. Ja. As heavy, my bro. That's why I say ek altyd, as jy passionate vir dit, dan sal jy deurdruk. Dan sal jy deurdruk en dan gaan jy deurgaan. Soos ek sê, is maar iets wat ek wou gedoen het van kleins af. So vanaf ek op school was, dit is wat ek wou gedoen het. Dit is wat ek, like, this was my passion geweest. So that's why, against all odds, against like downturns, against al die type stuff, ek go vast en ek kap deur. That's why my company so klein 'n bietjie gegroei. Ek doen nou fully supplemented stuff, bordierwerk en al die type stuff. Direct to film, al die. En dis die goed wat die company soek, né? Is die bordierwerk. Soos daai tyd het ek nou net ek het sublimation gedoen en vinyl. Ek het nou net die DTF goed, want ek ken die DTF, maar die machine is duur. Ja, die sublimation en DTF is entry level, dan krijg je fully sublimated stuff. Dan krijg je nou die next level van dit. So, as al die type dingetjies wat de mens moet na check. So, je krijg hoe sê met je entry level sublimation, waar je op een polyester t-shirt kan sublimate, dat is maar easy. Kan je dat bietjie vir die mense meer verduidelik wat nou nie weet al die terms? Wat is sublimation? So sublimation is basically 'n printmethode wat jy net kan doen op polyester klere. En jy kan dit net doen op polyester klere wat baie like lig is en stuff soos daai. En dan kry jy die next level van sublimation is fully sublimated stuff. Soos die jacket wat ek voorheen gehad het. Daai word gebou van scratch af. Wil jy 'n bietjie vir die mense print op 'n lap en al die tipe dingetjies. Het jy hom nou weggevat? Ja, ek sal nou level sublimated stuff. Dis nou wat ek gedoen het vir 'n skool. Ja. So this is basically sublimation. Is dat nou die entry level ook? Entry level sublimation wat jy kan doen op 'n polyester thingy. Is entry level. Kyk daar vir die kamera daarso. Okay. Die man hoe werk sien. So sien julle gents is in nie, dis daai wat julle sien wat so in die materiaal is. Jy voel hom nie, jy voel hom nie aan die buitekant nie. Die ding jy kan hom ook nog maar was, nê, tot die krokodil doodgaan. Die t-shirt gaan liewerste 'n gat inval voor hy is deel van die materiaal. Ja. En dan kry jy nou hierdie enetjie. Die is nou wat ons roep fully sublimated apparel. So die is meer labor intensive. Soos die rugby. Ja, soos die rugby treye en stuff soos daai. So die jy doen dit ook. Ek doen dit ook. So dit is like heavily labor. Daarom by hierdie ek vat unfortunately 'n minimum order van 15 en op because this labor intensive, as die buttons moet aangesou word, die collar moet aangesou word, die lap moet gesny word. Dis baie sewing naaldwerk wat hier so ingaan. So jy doen naaldwerk ook alles. My broer,
Jy is mos talented, joh. So ons try maar op ons hardste om, hoe sê mens? Maar vir my, soos ek teruggaan, is hy van, ek het 'n passion vir dit. So ek like dit doen. Jy like dit doen. Ek hou ook van besigheid. So ek hou heavy van business. Ek leer my omtrent elke dag oor besigheid. So, en nou die laaste keer toe ons ontmoet, toe vra jy my wat doen ek vir pret? Yes. Toe sê ek lees en ek werk. Ja. So dis al wat ek basically doen. So dis die eerste keer wat ek hom actually gaan ontmoet het, net bietjie throwback. Ek en Migos, shout out to Migos, ons het soos 'n street interview gehad by een van die skool events en toe het ons hom raak geloop. Dus hom raak geloop toe verduidelik want sy besigheid en dit. En toe nou die dag toe chill ek daar by Roger hulle, Roger Olyn. Sit ons daar so 'n paar biere wat. Toe vertel hulle my dat, want ek het al van jou print besigheid gehoor, maar toe vertel hulle my dat jy op die interview was. En toe gaan ek terug op die interview, toe het ek nog gevra vir jou bril. Die bril, ja. Onthou jy? Ja. Onthou, ja. Toe vra ek nog vir die bril en oor die tattoos en wat. En toe besluit ek, nee, die man, ek moet hom op die podcast kry. Oh, ja, nee? So weet die mense, weet die skole en dit laat jy die fully supplemented kan doen, want hulle het mos rugby span, elke jaar het die rugby span mos ander. So met fully supplemented stuff, ek wil soos in 'n besigheid en mens moet maar strategic is. Mens moet nie net te veel aanvat nie. Ja. Baie ouens kou dit hulle self en hulle gaan in besigheid in en dan kan hulle nie deliver nie. So ek is van die ouens, ek is nie heavy om geld te jaggie. Ek wil liewer vir jou 'n goeie kwaliteit gee. Ja. En ek wil jou ook verduidelik hoekom die proses is, hoekom dit so lank vat, because by my quality over everything. Ja. So van last jaar het ek begin train, fully supplemented stuff doen, 1-2 projekte. Dis nou die fully supplemented gedeelte is nou so te sê 'n jaar en 6 maande nou oud. Ja. Maar as 'n hele, hoe sê mense, is 'n learning curve. Like it's labor intensive en 'n klomp werk om te dinge se. Yes. En ook as 'n entrepreneur, ek moet ook check wat is die beste ways vir my om goeders gedoen te kry. Seker maak ek oorwerk my nie en stuff soos daai nie. So that's why gaan ek altyd gradually en stuff en soos ek hardloop hastig in 'n dingie, bietjie. Daarom specialize ek in klere in apparel decorating because ek wil hê wanneer die customer die naam hoor Fort Copy Print, dan moet hulle weet, okay cool, die ouens specialize in klere decorating en klere printing. So hierdie ouens hulle dinge se hierdie ouens specialize in dit. Yes. Ja, so nie so daai ding. Groep so 'n bietjie nader sit, dan wys julle sommer daar. Die ou het nou 'n hoe kan ek sê 'n collection uitgebring, né? So ons het ons is mos nou in Danielskuil, dan ons omliggende gebiede is Lamykers, Posman. Hy sal julle 'n bietjie meer verduidelik oor dit. So dit wat se kom ons begin eers, wat se print is die? Wat se soort print is dit? Okay, cool. So ek is mos nou heavy apparel decorator. So die check ek nee man. Kom op bou iets wat 'n net positive is van die Noord-Kaap en actually van neighboring towns hier. So ons is mos anyway almal trots van waar ons vanaf is. Ja, so check ek nee man, kom op begin doen ek designs gebaseerd op die dorp. So wat ek doen is ek doen navorsing oor wat die dorp spesiaal maak en dan bou ek 'n logo rondom daai. So hierdie een is die kom ek doen net chapter close up. Ja, so jy sommer net bietjie nader laat jy. Okay. So die een is die Lamykers een is soos in Lamykers se logo. Ja, die LA en diamonds en stuff soos daai, jy weet mos, die main word mos basically geken vir dit. So dit is daai. Dis nou my ander shop se stuff, maar kom ek kry net gou die ander goedjies. Okay. Ja. Okay. Kyk, het een vir die 845, ek het net nie die volledige logo nie. Nee, right. Ja. Dan kry jy so stuff soos hierdie. Dis nou die olifantshoek en dit was mooi. Dis olifantshoek. Ek sal sommer omkoop al blikkie daar. So hierdie enetjie, jy ken mos olifantshoek. Daar in die geskiedenis van olifantshoek is die lange berge en dan se die Khoisan history. En das hulle sê in die dorpe se koop met olifante. So dis wat actually die naam olifantshoek vandaan afkom. En die polisie 1964 daar rond hulle kamele gebruik instead of pere. Stuff. So that is actually cool thing. So jy het regtig jou navorsing. Ja, so ek capture die research. Postmansburg, myn dorp, is 'n dorp wat baie plekke connect. Daarom gaan jy sien is like a paved road so across the area. Hulle het ook traces van die Khoi en die San en stuff soos daai. So nou het ek alles daar ingesit. Jy moet sommer 'n standskar aangesit want jy ken manne van Postman hulle lyk stands te veel. Ja, ons stands. En dan Appington sien jy die wynlande. Wat ek kan nie onthou wat noem hulle die boom weer.
En dan kreeg je als een gold statue in Appington. Dienen met die donkey en stuff zoals dat. En het zag, joh. Zingen, Ek dat is die zag vibe. So ja, en dan dat ek, hier is ook goed, voor 8405. Dat is nou ene wat ik nog net hier zo het. So dit die ander. Ja, so example. Ja. So wat ik maar basically doen is, ik denk eens, ik doe navorsing over het dorp. Ja. En dan creëer ik een logo rondom die. En dan bemark ik het in die dorp en hopefully koop je mensen, hopefully is het Patriots en kap ons aan. En voor ons aangaan naar die volgende vraag, kom ons, soos jy weet, as jy al gesien het op die podcast, nee, so nou en dan mense sien anonymous confessions vir ons in, né? En dan lees ons dit nou hierso op die podcast, net om dit 'n bietjie van te hou. Okay. So ek gaan vir ons eenetjie lees, en dan gaan jy vir ons die volgende een lees hierna op die einde. Okay. Op die einde, né? So die een is, so 'n week of 2 voor matriek, so 40 days, het ons gedink dis 'n goeie idee om die onderwysers terug te kry, wat pouse rondloop en almal wil bas wat rook. Het ons in die kakhuis vol dae aan die hande gekry. So 40 days is maar die wat nou nie weet nie is, want deesdae hulle doen dit mos nou nie eintlik meer, die 40 days en insouting en goeie soos dit. En 40 days is die laaste 40 dae van 'n matriek, van jou matriekdae, van jou skooldae en matriekdae, vang jy ons mos maar nonsens aan. Die ons weet hulle maak klas, dat is sak. Hulle worry nie. So hulle wil nou 'n poets getrek het op die onderwysers. So hulle het 'n kakkies vol dag aan die hande gekry en besluit hulle gaan nou brownies maak. Ons het 'n batch brownies gebak en die volgende oggend dit in die onderwysers se personeelkamer gesit met 'n briefie wat sê liefde van Waldie Koen. Waldie Koen bestaan nie. Dit was 'n we gaan nie so. So hulle sê Waldie Koen bestaan nie, dis basies net 'n naam wat hulle opgemaak het. 'n noemnampie, ja. Hulle sê dit was die kortste skooldag en die kortste saal wat hulle ooit gehad het. Die manne sê hulle was net op pad huis toe gewees. Van daar af het Waldie Koen 'n legend geraak van daai skool. So shout out to Waldie Koen. Waldie Koen. En kan ons ook 'n Waldie Koen in ons skool gehad het? My broer. Kan jy iets onthou van jou 40 days? Ja, ik kan niet meer, bro. Ons is voetkom nonsens aangedaan op school. Ik kan nog niet specifiek gaan op met matriek en die stuff, maar die ouwens het een van die onderwijzers het die klas uitgesleept. Ja. Muziek aangezet in die klas en een volledige klasparty gehad. Hoof was gelaat kom. Die onderwijzer het unfortunately afgesterven, was een ouw van Kimberley geweest. Ja. En hij had daar gekomen, ik kon niet in zijn klas gaan. Ons het sommige party in die klas. Heavy, die hoof het gekomen, allemaal was aan het ons party in die klas. En ons allemaal in die moeilijkheid gekomen. Muziek alles, ouders allemaal was deel van hij deur elkaar. So. Hij was een van die ons en ik denk ons was zeker maar wat, graad 11, graad 10, graad 11. Was so jullie eie 40 days? Mijn broer, van ons hoërskool, ons Keelsville hoërskool gehad. So van ons op school gekomen, die klas wat ik in geweest is, samen die hele stout ons. So ons was basically letterlijk die ouwens wat nonsens aan. Ja, dat is hoe die klas ken word. Kom 9 A1, hier komt 10 A1, hier komt 11 A1, hier komt 12 A1. Dat is van hulle ken van julle. Hulle ken van ons, het maar so gebly. Ons het op ons 40 days, ons het besluit ons wil nou skoolbank en dan ons is dan in hoërskool, ons skoolbank en dan gesit ons op die rugbyveld heel rustig, ons geniet doen het ons ja. Op pad uit toe iemand ons hoeke gepimp. Nou ou Slabs, hy was ons skoolhoof geweest, ek dink hy is oor die skool van Kuro. Nee. Ons is nog op pad uit, hier vang die man ons. Gaan ons kantoor toe. Hier wil die man sommer nou uitdreig, hy wil sommer ons matriek afskeid wegvat. Die ou ben ons sommer nou van die matriek afskeid. Hier is hoog en laag, is soebat en wat. Eventually toe... Amper spoil julle alles vir almal. Ja, gelukkig is op en af en wat hier sê die wil ons net bietjie skrik gemaak het, sê nee is reg, julle kan maar weer aangaan. So, ons sal weer later, so op die einde sal ons weer 'n lekker confessionkie met julle deel. Wat ek jou nog wil gevra het, wat is die ergste spelling mistake wat jy al kom gekry het? Op 'n t-shirt. Op 'n t-shirt, iemand moes al vir jou verkeerde spelling gestuur het. My broer, baie keer. Ek het eendag 'n klomp t-shirts geprint. Dit was vir 'n memorial. Ja.
die geboortedatum was verkeerd. Hey, geboortedatum. Bro, die mensen komen terug naar mij toe en hulle sê my, en weet je wat, dat was mijn flop. Ik is die ene wat, alles wat die details was recht, ik is die ene wat je goed gedaan is. Kom je daar niet terug en zei van mij, oké, die t-shirt is mooi, maar ik ken niet die persoon wat op die dag geboren heeft. So toen ga je hele staf recall en het alles oordoen. Maar luckily toen doe ik een cover-up. Toen verduidelijk ik dat het zal bijna lang vatten. Toen zal ik die deadline maken. Ja. So toen doe ik een cover-up. En toen doe ik het zo dat het leek. Dat was nog nooit de fout geweest en stuff zo zijn. So dat was een van die goed. Maar dan kreeg je maar zulke small issues waar je... Of iemand stuur voor je stuff deur en dan die spelling is verkeerd. So ik heb maar nou oor die tijd maar geweten. Kom maar bel ik maar zeker. Of ik doe een mock-up, stuur het terug naar jou toe en zeg kijk alsjeblieft deur alles. Ja. Maak zeker die spelling is recht. Maak zeker die dates of whatever die deal is. Maak zeker alles is recht. Net dat ik die issue heb. Maar ik heb al een paar gehad. Ik heb al een paar gehad in de eerste 2-3 jaar. Zeg maar de eerste 2 jaar van die bezigheid. En die later kies, is maar simpel stuff. 1 voor die, ja. Niet zo heavy nie. Nee, at least. Wat zijn naam, wat ik wil gevraagd is, als iemand nou inkomt, sê nou iemand komt nou met de Gucci logo en sê, die zoekt nou een Gucci hemd. Nee. Print je hem of sê die machine stukken? Nee, ik is straightforward mee bro. En hij is een van die dingen wat iemand het meent heeft gezegd, kom doen je dit die. Ja, een klom zappie maakt mee bro. Hier is Owens, hier zo. Especially die foreigners, hulle lijkt ons die maar Rabba staat goed dat ze verkopen staat zoals dat. En zeg ik mee bro, ik bouw bezigheid met de rechte reputatie, build on integrity. Ik heb mijn eigen designs en ik heb mijn eigen brands, ik heb mijn eigen ideas. So ik zal niet iemand anders voor mijn idee bijten. So voor die reden zeg ik straightforward, ik kan het niet voor je doen. It's ik ga niet eens, hoe zeg je eens, draaien. Ik zeg, als copyright infringement is tegen die wet, ik kan het niet doen, nee, sorry. Nee, dat is goed. Ja. Want ik zie ook zoals ik reed met zo'n content. Dat is bij mannen, hulle vat jou content. Soos die, wat is die African, is 'n groot page op Facebook, miljoen something followers, African, local African news of iets soos dit. Dan baie keer dan kom kry ek my video's daarso. Dan sê hulle het gevra, maar hulle het nooit permission gevra. Nooit permission gevra. Dan jou viral video's, dan vat hulle dan alles op hulle platform. En wat ek ook wil gevra het, daai tyd toe ek nou klere gekry toe was dit nog nie so lekker daar nie, maar hoe het AI die business kom improve. Want jy ken, daai tyd moes jy nou jou hele design self design en dit is nog die lead mensheid moes nou Photoshop en wat nou ChatGPT, jy sê jy soek vir John Cena met 'n Gucci hemp en hy bly in Daniel Skuil en dan kry jy dit. Hoe dit gebruik jy dit? Het dit die game in die positiewe kom verander en wil elke tweede mens nou art maak, omdat hulle dit nou AI kan gebruik? Ja, kijk, AI is like dope. Ik like AI heavy. Ik hou van alles wat een positive impact kan hebben, maar alles wat een positive impact heeft, maar in een way een negative impact doet. So wanneer het komt bij AI helpt mij om verschrikkelijke klomp dingetjes te doen in mijn business. En zo, especially wanneer het komt bij die admin side en allerlei die programma's. Ik heb het nog al geleerd om het in die way te gebruiken en stuff zoals hij. En met design, toen ik begon, entrepreneur, just a business not really that much graphic design en zo. So voor de eerste 2 jaar moest ik mezelf maar nou trainen. Hoe om te design, die beste programma te gaan kijken wat user-friendly is nou voor mij en stuff zoals hij. Because ik wou nog nooit die beste graphic designer is, because ik run a business so. Ja. Dat is jouw main focus. Dat is mijn main focus. So that's why ik het zeker gemaakt dat ik die basic graphic design skills heb en geweet met tijd, dan zal ik improve. Zoals ik moest. Obviously, ik is elke dag aan die dingen, so ik zal definitief improve met tijd. So dat is wat ik gedaan heb. So ik mijn graphic design skills het opgegaan. Posters te generate voor die dingen of te create, en zijn nou generate van AI en zo. Maar dat is die ding. Maar AI is cool, dat die helpt verschrikkelijk bij je. Maar ik ga niet. En die ouwens, ik zie bij ouwens, Mr. Pent, ik heb mijn eigen brand, ik wil je met chandies voor mij gaan print en stuff zo zijn. En ik ouwens zei, mijn broer, het generate met AI. En unfortunately, AI generated logos. Als je niet weet wat je doet, je kan het niet gebruiken om te printen. En dan nou stuur je me je AI generated logo, dan moet ik hem nou rework. I'm gonna go charge for that, and I'm gonna go charge for the print job. En wat is die eerste initial thing? Nee, dat man is dier, nokken man, die dingen zijn stuff zoals dat, because that's why die technical side is altijd bij belangrijk. So AI is okay, maar AI gaat definitief, is definitief een net positive
graphic designers en mensen wat lang al in die game geweest het, so hulle verstaan om te sê hoe om het te gebruik. Is iets wat jou werk makkelijker maakt, but je ziet zomaar automatically a graphic designer met AI in it. AI is cool, hij heeft zijn pros en hij heeft zijn cons, but it's like, you can try, but the proof is in the pudding as je moet kom print en transfer op een t-shirt. Dat is anders, dat is net soos met die posters nou, né? Die ouma wat koeksisters hier nie onderverkoop en jy wat nou hemde verkoop, so poster lyk amper dieselfde. Even die funerals ook. Jy dink jy kom koop koeksister, maar eintlik jy attend 'n funeral. Poster lyk dieselfde. Toe ek begin AI ook gebruik om my posters te generate en stuff soos daai. En ek het dit uitgebegin en figure so, okay, cool boom. Die plan. So jy probeer so meer as moontlik jou posters op een cool way krijgen om jou te representen zoals wat je wilt doen. En je raakt je goed. Maar als je een paid account hebt, is het beter. Maar artificial intelligence sites is expensive. Monthly, je kan 800 betalen elke maand. Ja? 700 betalen elke maand. CapCut. Ja. CapCut, daar so je betaalt my maand. Je betaal. Die ander ding wat ek wil gevra het is, as jy een t-shirt vir jou res van jou lewe kan dra, wat sal dit wees? Een t-shirt, so go van zwart t-shirt. So you always, like 9 out of 10 times you'll find me wearing a black t-shirt. Ja. So dat zal definitief een zwart t-shirt is. Ja, het zal definitief een zwart t-shirt is, maar definitief gaan elke keer een andere message op je t-shirt is. Ja. So als ik zo één t-shirt draai, clearwise gaan het zwart wees. Majority van de tijd trek ik anyway net zwart. So elke keer als je me gaat raken, je gaat either zien ik het zwart boek, een zwart top, een zwart beanie of like that's my thing. So that's and that's ook wel mensen mij kennen, als je me elke keer ziet, like the guy with the black t-shirt. Je maakt je eigen image. Ja, that is basically that. Camo pants, zwart t-shirt. Nou en dan ga ik zo'n beetje een color blokje doen, een wat t-shirt nou aantrekken, grijzerige enig of misschien een blauwerige broek, een grijzerige broek, but for the most part, black. En het jy gesien, deesdae ek sien nou, daar's 'n paar artists wat dit al doen, hè. Die bleach art, het jy gesien, dit is... Dat is dope. Dat is dope. Ik kan nog niet dit doen in mij, bro. Ik wil nog net vragen, gaan je dit proberen in de future? Ik kan tekenen. Ik heb baie geteken van dingen af. Ik heb baie geteken. Maar ik denk nu weer van een business perspective af. Nou check ik nou, oké, cool. Ik moet nou automatically die markt krijgen voor hierdie t-shirt. Daniel Scale. Je kijkt naar die economie, je kijkt hoe geld ze rondes doen en die tonen. Een t-shirt zoals die tijd wat je gaat vaat, je bleach wat je moet gebruiken, maar een zekerlijke bleach is, obviously je drawing materials en allerlei stuff. So als je allerlei goed tussen komt, je gaat makkelijk $500 voor t-shirts zoals die charge of for something. 1500. Nou zing je. Maar ik verstaan dit. Verstaan je? Labor intensive. Dat is heavy, mee bro. Dat is heavy. So, that's why that's aan over te follow op social media. Ik doe altijd zulke flips voor ik begin te ik denk hij zei hook. Ik doe een backflip en dan gaan beginnen doen. Hij gebruikt bleach en dan zei dat. So, ik heb daar 1 keer een t-shirt gedraaid met bleach en stuff. So, ik kan het doen, maar mijn ding is no time-wise. Like, ik ga spenderen te veel tijd. So. Nou, op die local, kom ik zeggen voor mensen, als je nou messages kan geven voor die jong klomp en hulle wil sien maar in 'n small community ook hulle printing dalk met daar's nou nie 'n printing company wat ek al nie. Wat sal jy sê printing wise en nou maar die soort printing, né? Vir beginners en dat of vir 'n small, kom ons sê jy is nou lekker in die game, maar vir 'n small community waar geld nie altyd die myn dinge soos in Johannesburg wat se printing method sal jy sê sal die beste wees? Die beste is om een eerlijke waarheid te praten, die beste gaan maar zeker maar sublimation wees, zoals jij ingekomen bent. Ja. Dat is maar zeker die beste, maar vinyl. Maar je hebt ook zeker maar zelf gezien, ook daar is die longevity niet, daar is die rare stretchy. Van dan komt iemand met een full color design en dan zoek je hem op een zwart t-shirt. Zo boom, automatically. En als je nog verschillende vinyls moet vatten en je moet hulle layen en stuff, zoals dat je gaat nog nooit net die quality krijgen, die dan krijgen. Dan zijn die logo zo dik. Verstaan, dan lijkt je niet mooi niet, zing je. So definitief, die beste als die is, maar elke printmethode heeft zijn pro en zijn con. That's why doe ik hulle almost allemaal. That's why doe ik sublimation, fully sublimation, embroidery, om allemaal te komen. Dit en is expensive, because die equipment moet gemaintained worden en allerlei type changes. Mensen praten daarover. Niemand praat daarover. Eén ding wat ik jouw viewers gaan zeggen. En I'm like being super duper honest. En ik zeg altijd die ons. Ja. Dat lijkt makkelijk omdat je 30-second TikTok video check. Maar dit kost het om geld, dit kost het om expertise. Net laatst jaar toen ze die plek zo begin extended, toevallig
water op mijn laptop, crash mijn laptop, verloor ik al mijn informatie waar daarop was. Tjo, Alles, ik heb niks gebackup. I don't know hoe was ik zo irriteerd geweest. Ik heb niks gebackup. Verloor ik al mijn info. Luckily, dat is aan de site waar die staat op is, kan ik daar een pikje recoup. Nieuwe harddrive gekoop. Luckily kon je audit van mij recht maken. Nieuwe harddrive gekoop. En dan van scratch af beginnen. En van daar af, oké, let me back up my stuff. Maar dan zei van deze stuff. En toen moet ik weer investeren in een backup laptop. ja. Net verzekerlijk, because die ding operate niet zo lekker zoals ze voorheen geopereerd die Als iets gebeurt. was daar niet. So, dit is verschrikkelijk expensive. Die flop wat baie mensen doen is hulle praat die waarheid in. Al bakkie koeksisters bra. Is niet. It's not like, it's like, ek gaan sommer my ma se resep vat dan bak ek die Maar sy koeksister. bakkie soos jy bakkie. My bro, Of it's jy like bakkie soos sy bakkie. besigheid is besigheid. You can know how to bake a cake, but can you sell that cake? Ja. Marketing is baie belangrik. Soos ons net ook gepraat het, eintlik social media is so belangrik. Besighede verstaan nie eintlik hoe belangrik is social media. Even die kleinste content creator in jou community. Jy wil hê jou community moet jou support, nie Johannesburg of wat ook al nie. En jy het al baie fans in jou community en as hulle sien jy support daai community, likely dan gaan hulle ook daai community sorg. En het breek jou hart, my bro. My besigheidsnaam is Fort Copy Print. Ja. Fort Copy is 'n heuwel koppie die boon daar. Daniel skeel die koppie. Gebou gedurende die Anglo-Boereoorlog en stuff soos daai. Ja. En toe heg ek aan DK845. So daai gedeelte is 'n belofte aan my toon dat ek wil 'n besigheid bou wat gaan staan so lank soos die Fort Copy. Nice. En wat 'n net positief gaan wees vir die gemeenskap. Ja. That's why operate ek hierso. Nie in die dorpie. Ja. Nie in die dorpie because die laities loop elke dag hier verby, hulle gaan skool toe. Hulle sien 'n ou wat lyk net soos hulle, wat hier groot geword het en wat genuinely 'n ding begin van scratch af. Nice. So that's why even met die skole and stuff soos daai is like I've given back to schools and my eie way and stuff soos daai. En ek like daai gedeelte bemarkie because dit is wat ek doen en baie keer gaan mense my sê my broer jy moet sê en een van die skoolhoofde gaan 'n test. Ek het eendag 'n pikkie gevat met meneer Ferris. Meneer Staff, maar hy weet ook, like, ek het 'n bietjie cringy gevoel om 'n foto te vat met stuff wat ek doen. Skoolhoof en Sloya en ook dieselfde as hy van ek het hom gesê meester ek gaan nie goed vir jou gaan drop op 'n Saterdag. Ek sal ek wil nog pics en stuff en vat. But back to this, like ek gaan altyd die ouens sê as jy wil 'n besigheid begin. Besigheid is like as die speletjies. That's why I'm saying ouens last for 2 years, 3 years and shut it down. Because jy kan nie die ding begin maar om dit te groei en te maintain en allerlei goeders, daar's waar die werk kom. En soos jy gesê het, dis baie makliker as dit jou passie is. As dit jou passie is dit baie makliker om werk te doen as wat jy net iets doen om geld, omdat jy nou sien jou hand doen dit, nou sien jy hy ry 'n Ford, nou jy wil ook 'n Ford en nou jy doen dit. Verstaan jy? Maar jy weet die Johan het miskien vir 10 jaar gehasel voor hy kon hy Ford bekostig. Dis waar. So jy weet nie eens dit. So that's why sê ek het 'n passie gehad vir die staf van ek het gewerk, ek het vir 'n multinational company gewerk, goeie geld gekry en dit is wat ek wou gedoen het. Toe is ek op die werk, toe doen ek my navorsing al dan. Maar omdat jy 'n salary kry en jy weet, praat jy open a business, you have to be crazy. Like om letterlik 'n besigheid begin. Like it doesn't make sense that I'm going to start this thing and I'm going to try to grow this thing and there's a possibility that this thing might not work. Ja. En ook jou braas gaan jou uitlag, jou gemeenskap gaan sê, kyk die homeboy te check. It's like, that's the thing. Maar nou as jy daar 'n kleine bietjie passie het vir wat jy doen, dan kan jy deurdruk. Daar's baie kere wat ek X amount charge vir 'n t-shirt. En weet ek moes actually 200 of 300 gecharge het vir die t-shirt. Maar omdat ek is waar ek is, my gemeenskap is like ek wil hulle help. Yeah, of it's like they're not gonna buy because the price. En het jy gesien hè? Partykeer jou vriende en als en ek het dit ook gesien, partykeer jou vriende of wat ook al, kom ons sê daar so vriende, mense wat jou ken of op skool was, nee. Sê jy iets begin, soos jy weet nie hoe besigheid ek create content. En die begin hulle gaan lag en sê, "Is die ou van klein dorpie, niemand ken hom nie. Waar gaan jy dit reg kry?" Hulle gaan lag tot jy dit maak of klomp mense begin jou ken. Dan wil almal gaan dan wil inkoop in jou idee. Maar in die begin het niemand. En jy moenie laat dit jou stop nie. Ja, 100% my bro. Moenie laat dit jou stop nie. Ek sê altyd die ouens, as jy 'n besigheid begin, soos ons nog gesê het, maak seker jy like wat jy doen. En secondly, prepare you vir oorlog.
Because daar's mensen buiten wat groter companies het, groter geld het, meer ondersteuning het. Check soos my. Ek het nie die support wat ek nodig het nie. But like I have the panther mentality. Yes. Like I'm always by myself, but I'm a hard worker, I'm a grinder and I always go. Ek sê altyd enige competition van my. The biggest problem isn't that we are in the same industry. The biggest problem is that you have to deal with a competitor like me. Yes. Ek gaan nooit opbou nie. Word of the day. Dan so that's my thing. Ek hustle, but I get also integrity. I get also morals and I get also values. As ek sien as ons mekaar in die pad sou kom, gaan ek liewer 'n distance create van jou af. It's like rather ons kom nie mekaar in die pad op 'n personal level because ons is in dieselfde industry of whatever the case may be nie, because ek sien no one aan cross ons daai boundary. Yeah, that boundary word gecrossed. Like we human beings at the end of the day, we're doing business, we're trying to provide a livelihood for ourselves, our families and our futures. So ons het die beef met mekaar. Ja, plek competeer ons besighede met mekaar, but it's goed vir die customer. Yes. Because the customer kry die beste diens. Yeah, so that's the end of the day. Wat ek altyd sê is, as die manne so sê, nee, maar ek het gesien, daar's 10 van hulle en daar kan 2 borrelstore langs mekaar wees, né? Maar hulle almal maak geld. OK en Spar sit oorkant mekaar, maar almal het hulle eie customer, want almal het hulle eie need. Dis net soos die content creating. Daar's baie mense wat al podcast het en daar's baie mense wat van die content create wat maar nie almal is jou personality nie en nie almal gaan dieselfde mense interview as jy nie. Ander mense, meeste mense wat podcast het, hulle interview mense wat al klaar famous is, so hulle wil hulle cloud gebruik. Ek wil my community uplift, dus nou dalk niemand in die podcast, ek sien net 10 mense, dit maar 2 mense word al customer en die 2 word by iemand anders en so ja, uplift mekaar basis en jy bring 'n positiewe ding. Dis hoekom ek altyd so sê vir die besighede ook. Hulle wil nou iemand kry van Johannesburg. Maar my mense 5% van Daneskil se mense ken eers daai content creator want dit is nie van hier af nie. Ek sê altyd my vrou en sê dit lyk as cheap om op hierdie Chinese platform stuff te koop. Maar as jy moet kyk, as jy al die import tax en courier fees en al die goed betaal, dan kon jy maar gegaan het na jou local auto om vir jou die ding te doen. En die ander ding is ook van 'n besigheidsperspektief af. Die geld sirkuleer in jou gemeenskap. So which means die company groei, môre en oormôre kan die company jou niggie hier, jou seun hier, jou auntie hier, jou. But ons dink nie so nie. Ons check dit nee, ek support die vir hom. Hy's anyway bietjie te duur. Ek kan koop daai ou daar in Johannesburg en hulle se goeder is cheap en al die tipe. Like you never know, and then my thing is like, and die ding wat vir my altyd die hartseerste maak is hy van, like jy kan iets by Shein of by Temu wherever koop, dan waag jy die 2 weke of die week of whatever the case may be. Nou moet ek vir jou 'n t-shirt print maar jy soek môre. It's like, why can't you extend that same respect to me that you would like? En dan sê jou quality nog beter. Dan is dit nog beter en die quality is bra. As jy al 'n t-shirt gesien het van hy ouens is toch nie dope quality nie. 9 uit 10 keer die mense is disappointed. Ek wil nog 'n plak gee, né? Vir t-shirts, né? Boxy t-shirts. Dis mos amper soos 'n oversize maar ja, né? En ek het by Austin actually gesien. Ek het my klere daarmee gemaak en almal het teruggekom net vir daai t-shirt. Shout out again to Dowa, né? The Fix. The Fix se boxy t-shirts. Ek dink hulle is R130 of wat ek al vir 'n blank t-shirt. It's expensive. It's too expensive. Maar vir die quality, het jy al die t-shirt gevoel? My maat dik. Kom maar wys ek jou DNA. Die is 'n standard t-shirt. Nee, by een van my suppliers, jy kan die quality voel. It's a 220 GSM t-shirt. Is ook amper dieselfde soos daai, ja. En die is wat ek gebruik. Ek het 'n online clothing store Fuego, right? So Fuego het 4 brands, Flight Drip Dynamics, Ipambe, Natasha, en Zatura. So daar is my 4 brands wat ek verkoop onder hy stable. Is 'n online thing wat ek so jy het jou eie clothing store. Die mense van jou clothing store daar? Is Fuego Drip store so op Facebook. Ek gebruik my WhatsApp nommer vir orders. Ek het nog nie ons sal jou details in die description sit. Ja. So dis die t-shirts wat ek gebruik vir en daar's 'n oversized cut t-shirt. Wie geval daar? Dis 'n Flight Drip Dynamics en dan's daar oversized. Soos hierdie ene ook 'n oversized vibe wanneer jy miskien 'n kleiner liggaam het en stuff soos dat. En dan kry jy die box fit cut ook, die oversized cut ook. En hy is about 330 GSM. So as great quality tees wat ek gebruik. Maar daar's ander t-shirts wat ek gebruik vir custom stuff. As die customer iets custom nodig het en
they don't want to pay that much. That's 190 GSM wat ek gebruik. Ek probeer maar kyk wat die customer nodig het en dan wat mens moet ook dink mos nou sien maar hier nou 'n groot GSM vir die mense wat GSM wat jy weet dit is mos per square meter wat hulle die dikte van die materiaal weeg. Ja. So basies partykeer ook jy soek 'n quality T-shirt maar die hoor kom ek sê 230 GSM wat is ook baie warmer veral in die somer. Kan hom in die somer. Ja, die dik T-shirts is goeie kwaliteit maar jy kan ook jouself force in die middel van Uppington, in die middel van somer. Ek het sulke cool sweaters wat ek ook doen. Ek dink hulle is so 330 GSM. Cool sweaters in die hoodies en stuff. Daai in die winter kan jy dit aantrek as dit koud is. Maar even as it a sunny day is en is nog steeds 'n bietjie chilly. My broer, jy kan maar iets dunner aantrek net as heavy warm. Maar ek probeer kyk maar na die psychology van die customer. Ek probeer kyk na hoe die customer dink rondom geld en al die goeders. En ek sê altyd die customer, like I'm trying to also educate people in the sense of don't say it's too expensive. Be honest and say, it's a bit over my budget. It's like let's operate on that level. It's like I wasn't aiming for that. Then can I say, okay, cool, I can use this T-shirt with this type of printing, and then we meet your budget, and then you still get to wear a cool T-shirt. You still get to go to where you want to go. And then you just know that you can't wear this T-shirt as much as you would have worn the one that I wanted to do for you. So that's why kyk ek maar altyd na wat die customer in gedagte het. Ek probeer maar almal accommodate en 'n cool thing vir hulle doen. So daarom sê ek apparel decorating. Ek dink die grootste flop wat ons maak in Suid-Afrika en ons noem dit T-shirt printing besighede. And I never wanted to gooi myself under that umbrella. That's why it's like apparel decorating. It's like as 'n regte besigheid. It's like en jy het ewen jou eie brand ook. Jy print nie net skool T-shirts hier. That's the thing. En ek het 'n T-shirt Ipambe. Ek het 'n T-shirt. Ek dink ek check gou. Ja, hierdie ene. Die swart ene. Nee, met hierdie logo. Nice, die T-shirt verkoop okay in KwaZulu-Natal. Like with the Zulu vibe. Ja, omdat jy daai vibe het en stuff. En Ipambe is basically Ipambe is om te hou vas. But die gedeelte hierso is like as om to be in control of your emotions. Wees in beheer van jouself, hou vas Pamba. Voor jy van hierdie kant af gaan na hierdie kant toe. And that's why jy sien daar's 'n shield in die middel en om jou te keer like regulate your emotions basically. That is the vibe. So elke brand of idea wat ek push, that's maar 'n meaning agter dit. So as jy net die T-shirt, so you're not purchasing the T-shirt, you're actually purchasing what it says. Experience. So daai is dit dan. Die laaste vraag wat ek vir jou het voor ons oorgaan na die confession toe en dan kan ons daarso afsluit. Dalk ons kan sommer die mense bietjie wys. Die mense wat hier dalk die equipment ken wat hè. Wat is die snaakste verskoning wat jy al gehoor het vir mense wat jy wil betaal? Like ek het nog nie dit gehad nie. It's like I get paid customers. They just hulle betaal en dan doen jy. Hulle betaal. Ja, it's like that's ook my business gestructured. As I find I get hom 'n structure and I sense van like deposit and then I do the work and then you collect and then you pay the balance. En het jy nog dalk vir ons so 'n snaakse storieetjie daarso wat met jou gebeur het soos daai man wat mos nou As my weird stuff wat 'n man hoor, soos die tannie eendag ingekom en my gesê wil ek moet vir my T-shirt print, maar as vir 'n man, haar gesig moet op die T-shirt is en haar moet op die T-shirt staan, bly weg van my, ek het 'n vrou. It's like as my stuff, ek het laatst 'n meme gemaak dat ek op social media geshare het oor dit. En toe maak jy die T-shirt. Nee, sy het gekom en kom gepraat en stuff, soos daai maar ek het gebreek, sy het dit nie gedoen nie en stuff. Daai was my een van die weird stuff wat ek dan is. Wat mense maar sien ja. Kyk hierso. Okay, ek sê dit ding. Okay, jy kan die kom scroll net af. Ek maar daar is 'n lang confession. Die is 'n lang confession. Okay. Wat Pente vir ons gaan lees. Okay, so hierdie enetjie sê okay, ek was van graad 10 af met my ex. Ons breek toe 2022 op sy heeltyd. Het ek nie ge-worry oor guys regtig nie. Ek nog altyd gedink aan hom. Ek maak 2023 klaar met skool. En trek toe. Fast forward, ons is toe 3 jaar uit mekaar uit en ek ontmoet die guy. In 2024, guy had the look and all. Na 'n maand meet ons toe eerste. Meet soon ons net
But je moet check, mijn hart brandt nog altijd voor mijn ex, man. Okay. Dat was die ex is uit, man. Eerder die vrouwens, jong. So this new guy was all romantic and stuff, dates, flowers and all the shop, and all that shop on Scom to by die stage. I was so disappointed. Yeah, my bro. Okay. En dat op mijn b-day nog, als ik het letterlijk gedenk aan mijn ex heel tijd. Fast forward, klim je man af. Fast forward. Like the fast forward button is gepressed. Homeboy was quick geweest. Hij vinger mij. Hier, hoe kan die man maar afknippen met dat vinger, joh? Die aan, en dan komt hij huis toe, die guy in geflopt en het goede was. Ik was zo disappointed. Ik wil niet zo die hele weird stuff lezen, bro. Kom ik lees, as jy skam is. As jy skam is. Die aankom ek huis toe en guy text my en sê, hy het geflop en goede, ek was so disappointed, man. Because what do you mean, jy het dan die hele package, dan draai nie krag. Man moet maar een peso koop, joh. Waar is my Limpopo ouwens, joh? Sorry ou uit, man. Okay, hy vat my op 'n date om op te maak. Fine, toe vat ek maar die ou vir 11 months. Hey, so jy word vir 11 months, jy word, hoe kan ek sê, jammer gekry. Elke keer as die daad gedoen word, lyk het die man wil my doodmaak, omdat ding die hele tyd uitgelyk. Ja, dis mos nie haar skuld nie. Ja. Lyk my die ou het regtig mos issues, joh. Dis amper soos hy confessions van op die vorige podcast. Guy raak toxic en begin accuse my van cheat. Jy besluit ek cheat dan, aangesien ek dan ge-accuse word van bullshit. Oh guys, ek was regtig loyal, but elke keer as ons stry, dan dreig my, hy gaan homself doodmaak. Hele jaar, selfe story. Hy sê, hele insecure family was op my. Hey, die man gaan al die family vir backup. En daai tyd was ek nog loyal aan die man. Ek praat van laat in die jaar van my bel en sê ek moet na hom toe gaan, want hy wil homself hang, omdat ek hom gelos het. Ja, dat is heavy. Toe kyk man het my net een aand vas, wat? Kyk man het my net een aand gevat om sy laity gedagte. Het my net een aand gevat om sy laity gedagte op stop te sit. Toe is ek together met my ex weer na 3 jaar. Jo, daai aand saam met my ex, jo, ek het 5 keer agter mekaar gekom. Hey! Hy ex van jou ken mos ou girl. Nee wat, ek's nou nog saam met my ex till this day. Okay. So ek dink eintlik sy moes nooit die ex gelos het. Hulle moes nooit uit mekaar uitgegaan het nie. Hulle moes issues uitgesort. Want lyk my die ou hy weet net dalk seker. Ek ken sy storie. Hy weet wat sy gat moet te grou. My broer, as jy so sê. Nou kykie, gaan jy ons gou vir dalk net 'n toertjie gee van jou die kombuis. My broer, I don't like showing the kitchen. What's a kitchen nou? Tussen waar die broodbak. Okay. It's like that is my. That's your thing. Your thing. Die rede hoekom ek dit like doen is dat alles wat die binnes is maar wat mense sien maar op social media and stuff soos daai. But anyway, from a business standpoint, you're supposed to have your competitive edge. You're supposed to, and I see that so moenie weet die competitors moenie weet wat die aangaan nie. The thing is, in besigheid en in dies wat ek al opgeleerd het, is that if you go to a restaurant, you sit, you enjoy the restaurant, but you don't see the kitchen. Okay. Jy weet nie hoe word dit gekook. Ja. So and even when you go and say compliments to the chef, you never go to the kitchen, the chef comes to you. Ja. So vir daai rede, dit maak sin, ja. Verstaan jy vir daai rede? Ja, van 'n competitive strategy of jy's a social media guy. I mean, I'm also in the social media space. But for the most part, it's like, and this is a deep thing. It's like when you show too much, when you reveal too much behind the thing, you start to lose value and you start to lose the thing. And work, I mean, it's like the internet is there. People can do their research and so on and so on. But what you're doing is you also just showing what you're doing. The evil eye. Yeah, you're giving your competitors like ammo to fight against you. You're supposed to and besigheid and business is a tough thing. And this is a business lesson that I'm giving. That's goed. Hele jong mense moet luister. So as jy besigheid doen, it's like KFC. Do you know what ken jy KFC's recipe? It's somewhere in a vault.
Ja. Nobody knows the recipe. Die volgende oog gaan check, my broer, jy print net leren, but still, yeah, it is what it Dis is. hoe ding. Maar daar's tricks wat ek het. Ja. Daar's tricks wat ek het, and those types of tricks I don't want to show. Ja. That's my competitive Dis edge. respectable, dis Oh, ja. respectable. Maybe. Is daar nog enigiets wat jy dalk vir jou fans wil sê? Voor ek gaan, wanneer begin jy die podcast? The Store Podcast. Yo, ek het al in die begin en so 'n paar stuff gerecord, besigheidsmense gerecord en stuff soos daai. Maar omdat ek die besigheid groei, kry ek regtig kans om te commit en te sê. Maar laat die nou jou motivation wees. Dit vat, jy kan een dag commit, dan kry jy klomp multiple episodes. En dan share jy dit En all onthou over the jy thing. post maar net een keer 'n week. So jy kan vir die een dag uitsit vir die maand. So episodes en dan is jy uitgesort. En ek dink heeltyd nou aan dit al. Is nou al 'n ring is like, doe 'n video in die oggend as jy inkom, record something because ek is 'n MMA guy ook, ek like mixed martial arts. Hier dan kon jy nie lankal gesê nie. So daai is ek is nog ek staan elke oggend, elke sondagoggend 4:00 in die môre. 3 bro, die ek staan so vroeg op, ek check die prelims bra. Ek staan op, ek wil die prelims check, ek wil elke fight check. En goedjies. Driekus fight mos nou. Hy fight nou teen dinge se teen Kamaru Usman. Yes. Die enigste tyd wanneer ek teen DDP is wanneer ek teen Israel Adesanya beklei. Ek is 'n easy fan. Ek like net vir sy MMA. Ja, en ek weet dit al 'n easy gebied, maar ek is biased. Ek is heavy biased wanneer dit kom. Maar as dit kom by die ander ouens nee, Driekus hy kan maar slaan. Kyk ek's 'n Driekus fan. Sorry Driekus, ek's 'n Driekus fan hè. Net omdat hy van Suid-Afrika is, maar ek voel nie ek's ook 'n Aya fan. Sy fighting style is so 'n bietjie weird. Ja. So 'n bietjie anders. Ek dink is omdat hy Suid-Afrikaans gebou is, omdat hy so taaf is. Dis hoekom hy dit so ver maak. Maar other than that, voel ek en ook sê laaste keer was bietjie disappointing vir my om te sien hoe hy teen Hamzat gebeklei. Ja, Hamzat, ja. Ja, ek was bietjie disappointed om my te sien hoe Hamzat vir hom so plat wrestle en DDP is 'n wrestler. En hy is 'n wrestler. Hy's 'n wrestler, ek kon dit nie verstaan nie hoe en Hamzat is so hy is 'n kwaai wrestler, maar hy is like Khabib levels en alle ouens en kyk vir Strickland. Strickland is 'n wrestler hierso. So that was a bit, but anyway, ons sê mense hulle sê mos nou dan ons mos nou maar spectators, ons sit van hierdie kant. Ja, ons sien nie. Ja, so en ek weet ook nie wat ons veronderstel is om te weet nog steeds. Maar then again ek het stoei gedoen hè. Ek het stoei gedoen vir vandat ek 5 jaar oud was net tot 12 jaar oud is. Ek het al vir 5 jaar agter mekaar my SA klere, Springbok klere kon dit gaan stoei en also ek het alles bereik kan stoei net, en daai wat hy doen. As 'n ander ding. Maar sy coach het eendag gesê that's why hy so en dan baie ouens wat hom ook saam met hom gebeklei sê is baie awkward. Jy kan hom net nie uitfigure. Sy timing is weird. Hy's so lomp. Hy's so hele en hy's durable, sê hulle, is tough. Jy kan hom hoeveel keer slaan, hy kom elke keer terug en stuff. So maar as 'n Suid-Afrikaner van selfsprekend support altyd vir DDP. Maar ek like hom, ek follow hom al van sy as it EFC days af, die oud mos altyd sulke se hare so gevleg en stuff soos daai. So toe check ek hom maar still nog toe kom dit so op my social medias op en toe begin 'n follow ek hom. So ek follow hom al sy career so rukkie. So toe sy by die UFC kom, ek was actually baie bly die enigste tyd toe sit in Adesanya wat like toe sê ja, but anyway. Follow jy mense op social media? Hoe voel jy daaroor? Ek follow baie mense op social media, especially mense in die besigheids. Omdat ons in Daniel Scale bly, jy sien baie entrepreneurs wat bereid is om entrepreneurship te coach. It's like I'd rather teach you about business, like the ins and outs van besigheid, hoe taaf het is en stuff soos daai. En in Suid-Afrika, die Noordkaap, Daniel Scale, daar is hier regtig mense wat dit doen nie because iemand gaan ook kyk en sê, maar hoekom wil jy ook nie say workshop wees en stuff soos daai nie. But it's like I'd rather show you how to run a business than show you how to do what I'm doing. Because net toe môre gaan doen jy dieselfde ding en dan werk dit uit. So that's why gaan ek altyd sê, kom ons leer ons die fundamentals van 'n besigheid en stuff. So vir daai rede ek follow baie business ouens. En ek follow baie, ek is 'n hip-hop head, ek like musiek. So ek follow baie hip-hop ouens en stuff soos daai. Maar that is basically alles, like ek follow 'n paar hip-hop heads en 'n paar hip-hop ouens en stuff soos daai. Maar social Facebook en stuff, ek is so heavy happy because mense, ek het al baie gesien, soos ek follow nie mense, ek follow niemand. Daar sit een persoon wat ek op social media volg, né? En dis op Instagram. En dis my een vriend, Dou, né?
En hy post steeds content, maar gaan jy nou sê hoekom, né? Baie mense, jy kan mense judge oor wat, hoekom volg jy niemand die dink is beter en wat, né? Ek het al voor die mense gevolg, maar ek het 'n hele ruk terug, het ek my hart vir die Here gegee, né? En ek is 'n advocate, wat ook al, vir Christ, né? Ek probeer sy woord so ver as moontlik versprei, né? En ek volg niemand nie, want ek volg die Here. Enigste hoekom ek volg, shout-out Doukie, want ek en hy is, ons praat 90% van die tyd oor religion, en ons hou mekaar op die pad. As ek sien, hy dryf af, en dan help ek hom, as ek afdryf, dan help hy my. En ons share soos reels en goeders op Instagram, op met mekaar en dit, nee, so, dat is al hoekom ek hom volg. So, dat is die rede, dis kom ek nog buiten kan sit, hoekom, ek dink ek is beter as iemand anders, of enigiets soos dit nie. Maak 100% sin, ja. Dis maar net my... Ja, hoe jy voel oor dit, ja. Hoe ek voel oor dit, daar is niks fout op, dat mens, ek kyk TikTok die hele tyd, meeste van die tyd kyk ek TikTok en goeders soos dit, so die mense wat iemand sal like, het kom op jou feed, dus ek volg hulle nou maar net. Ja, nee, heavy, en ja man, dat maakt 100% sin, soos my relationship met die Here het ook baie gegroei, I mean, like, I believe I found God just in my living room praying, and like, en van die dag af toe beweeg ek op 'n ander ways, like, van ek hy stem gehoor het, is hy van, ek is nie weer bang, man, ek het altyd... En jy wil praat daaroor? Ja, ek was altyd like heavy, bang gewees en stuff soos die, en but nou van ek nou die Here ontmoet het en stuff soos die. Hy gee hy krag. Soos nou, jy kom hier agter, jy praat net daaroor. Ek het vanoggend 'n video gemaak waar ek het volgende song geluister van, the gospel something, because hy ook sy naam vergeet. En daar is 'n gedeelte, die song se naam is Well Done, daar is 'n gedeelte wat hy sê, I just want to sit on my knees and confess that Jesus Christ is King, Jesus Christ is Lord, the Lord of Lords. So die gedeelte vanoggend toe, dit was op my hart gewees, ek moet net die peace, hoe sê mens, geshare en stuff soos die, but gaan altyd ons aanruim en ons moet, like, build a relationship with Christ, like, depression. Ek wil nog 'n episode, of ek wil nog iemand episode maak, nee, maar die number one killer van depression en overthinking is die Here. Ek het 'n nuwe ding wat ek nou doen, hè. Ek het nie meer stres nie, hè. As ek stres het, ek los dit net by die Here. Ek weet die Here sal dit uitsorg. As die reine waarheid nie. Dit help, daai is die number one killer, nie pille of enigiets soos dit nie. Geen probleme vir die Here. Ek sien ook met my, wanneer ek in my kop is, wanneer ek die probleme wil oplos. Solve, ja. En dan, it's just not, like, emotion-wise, psychological, alles hardloop net nie reg nie. But die moment is ek, like, boom, stand terug, want sy hemelse Vader, ek los het maar by jou, jy gaan hem uitsorg, boom. En dan van daar af, dan move ek in 'n ander vibe. It's weird, en mens kan het nie explain. Dis net soos, nou die dag, toe praat ek op die podcast van, het jy gesien, soos al wat jy nou MMA kyk, het jy gesien, al hoe meer, in die afgelope 2 jaar, almal gee hulle glory aan die Here. Dit gebeur al hoe meer, né? Even Conor McGregor, né? My bro, die biggest wat trash talk. Who's that guy? Ja, hy is God, en wat, hy gaan allemaal kyk. Het jy gesien in sy laaste performance, hy ongelukkig seerkry, was 'n groot disappointment. Tot hy vloek nie meer nie, by sy persconferences, ek probeer ook nou die vloek en goeders meer nie, maar dit is hard. Even hy is 'n heel changed man. En ek het gedoog, hy gaan af van sy rokke afgaan, na die injury, wat hy gesustain het nou Sondag. Maar, hy het iets gepost, hy het iets getweet waar hy gesê het, hy het die conversation met die Here. En hy gaan alles net in die Here sy hande inset. En ek het actually my vrou ook gesê, is nogal weird dat dit gebeur. I mean, I'm thinking that God is maybe trying to teach him something, and maybe trying to use him as like an example of... Almal kyk vir hom. Ja, so ek denk, like, hoe kom dit all of a sudden so gebeur? Because die kick wat hy gepractice het, hy hoeveel keer gepractice, en all of a sudden snap sy dinge sê. En wat ek so, hoekom het like, almal kyk op na hom, en die Here het hom gebruik as 'n turning point. Hy was al 'n saak gewees, wat hy was dalk iemand geryp het, of wat ook al. Hy was soos worst of the worst. Al die negatieve. En kyk hoe hy gechange, hoe met mense praat, en al sulke goed. My bro, ek was altyd so skam gewees om alleen te loop, en
na soos 'n like oral waar ek gaan is hy van ek het altyd 'n weird vibe gehad. Nou ek is oral alleen and it's like I'm enjoying myself. My head is high. Ek loop met my bors uit en stuff because ek weet is dat en ek kan sê na waar ek Here ontmoet het is na my pa gesterf het. Toe weet ek, nou is ek nou alleen. It's like ek het altyd my toppie is, my toppie lewe. Die moment toe my toppie nie daar is nie. Vir 'n paar tyd het ek bietjie meer gedrink ook en stuff. Dit is wat ek gesê is vir 7 jaar wat ek op alcohol consume so toe ek op drink en stuff soos hy because die Here het my gesê staan op 'n lewe boeta. En van hy Saterdagoggend af na gebid het. Toe sê ek, so van daai dag af it's like it's not just confidence in an egotistical vibe. It's net as I find, no man, ek is okay, I'm a human being. As die Here agter jou is, niemand kan voor jou staan. That's the thing. My maat, ek sê vir jou dankie, né? Mag die Here jou seën. Dankie vir die geleentheid, nee bro. Mag jou besigheid geseën wees en mag jy net vorentoe druk. Al lyk dinge hoe, druk net vorentoe en bid. En ons follow die podcast, gents. Ons support die podcast. Ons sit hype agter die podcast. Ons nodig sulke platforms in die Northern Cape. Let's have these